Goeiemôre. Is weer lekker om saam met julle te kuier. Dis lekker om hier teenwoordigheid van die Here te wees. En ek is so so opgewonde oor ons programmetjie. Ehm um, ek wil hê julle moet asseblief kontak my. Nommer is onder in die skerm. Ons is besig om te praat oor 'n Christenverhouding. Hoe ver kan ons gaan in ons in ons verhouding? Daar's 10 reeksies ons trek al by reeks 3. As jy die vorige eens nog een gekyk het, gaan kyk jy vorige eens moenie net spring nie. Hulle loop lekker op mekaar laat hulle achterraken en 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 en, en verlore gaan nie. Ehm um, ons by ons ons bid hierdie week bid ons weer nog steeds ons bid vir ons tieners, ons bid vir ons jong mense, ons bid vir ons kinders se verhoudings. Ons bid vir geseënde verhoudings, ons bid vir rein verhoudings. Ons bid vir ons huwelike, ons bid vir huwelike in Suid-Afrika en huwelike in die wêreld. Ons bid teen teen egskeidings, ons bid teen aborsies. Kom ons kom ons bid 'n bietjie vir ons vir ons Ons eenheid in ons land. Kom ons bid bietjie vir ons kinders. Kom ons bid bietjie vir mekaar. En is awesome om te weet dat daai ons is wat saam bid. Is awesome om te weet dat daai ons wat in die gees wat saam bid. En ek loof God vir mense soos julle. Baie baie dankie vir julle inskakel. Dankie vir julle kyk. Ons trek met by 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 ons tema Hoe ver kan jy gaan? Hoe ver kan ons gaan in ons fisiese verhouding as ons kinders van God is? Ons trek by deel 3 en die topik vandag is hoe ver is te ver? Hoe ver is te ver? Kom ons kyk gou-gou weer 1 Tessalonsense 4 vers 4 en 5. Ons lees hom baie, maar kom ons kyk hom weer. 1 Tessalonsense 4 vers 4 en 5 ek lees hom uit hierdie boodskap uit. Julle en julle huweliksmaats is eksklusief aan mekaar gegee behandel mekaar met groot respek. Ek wil gou hier stop. Julle is eksklusief aan mekaar gegee. Wat beteken dit? Dit beteken God het vir jou gemaak om by jou lewensmaat te pas. God het julle gemaak om by mekaar te wees. Julle is eksklusief vir mekaar gemaak. En wat God by mekaar gesit het, mag niemand dit maak nie. Kom ons lees wat sê vers 5. Julle lewe moet so kosbaar wees dat daar geen tyd of plek vir verkeere, seksuele begeertes in julle lewe is nie. Hoekom sal Paulus hier praat van van julle seksuele lewe? Julle lewe moet so uh kosbaar wees dat daar geen plek vir verkeere, seksuele begeertes in julle lewe is nie. Ongelowiges wat hulle nie aan God steur nie, van al daardie dinge vieslike dinge aan. Gods van God ons kan nie laat hierdie pragtige ding wat God vir ons gegee het seks in die huwelik gesteel word deur gedagtes nie. Laat weggerokkel word van ons af nie. Laat ons kan, ons self kan laat besmet deur hierdie goed nie. Hoe ver is te ver? Hoe ver is te ver? Tot ophede het ons met die gedagtes gedeel oor hoe ons oor seks moet dink. Nou gaan ons worde deel met 6 soos dit behoort. Ons gaan nou deel met 6 soos dit behoort. Hoe hoe moet dit wees? Wat is die regte manier? Kom ons gaan gou terug na ons eerste vraag. Hoe ver kan ek gaan? Hoe ver kan ek gaan as kind van God in hierdie huwelik, in hierdie verhouding? Hoe ver mag ek gaan voordat voordat dit vir God nie meer verder behaag nie? Dit is hier waar die daaglikse besluite gemaak moet word. Jy moet ons gefokus bly. Ons moet die heeltyd skerp bly. Ons moet die heeltyd ingeplak bly by die Heilige Gees. Ons moet die heeltyd weet wat die regte dinge is en wat die verkeerde dinge is om te doen. Ons moet die heeltyd daarop gefokus wees. Ons fokus so om ons van die seksuele daad te weerhou dat ons vergeet dat dit 'n klomp stappe is wat lei na die seksuele omgang. En ons het in die vorige episode ook gesê, ons ons Die sesde stap is net die volbringing van wat alles gebeur het. Ons fokus so om ons te weerhou. Dat ons nie aangegae aan wat reeds in ons gedagtes aan die gang is nie. Ons is reeds met egbreuk pleeg as ons hoor wat Jesus gesê het in Matteus. Al dink jy net aan jou buurvrou. Hysy besig moet egbreuk. As daaraan hierdie stapte gedink word en dit deeglik behandel word, dan sal ons baie minder probleme hê om met die laaste stap, die seksuele omgang. Kom ons kyk gou na 'n paar stappe en ons vat hulle stap vir stap deur. En as ons as ons hierdie goed onder die knie het, dan sal ons baie minder probleme hê met die heel laaste stap, die volbringing van die seksuele daad. Kom ons kyk gou hoe die stappe volg om by die seksuele omgang uit te kom. Hallo, kom hierdie is net so fisies ag so vinnig opgestel om fisies Mark vlei, jy moet jy moet jou gedagtes laat gaan. Jy moet by die Heilige Gees hoor. Jy moet ingeplak wees. Jy moet vir die Here sê, Here, ek sukkel met hierdie ding. Hierdie is net vinnige voorbeelde en vinnige riglyne. Is daar geen fisiese kontak tussen julle nie. Hou jou hande vas. En is dit is net 'n vinnige drukkie. Stap 2. Die derde een is piksuintjie op die wang. Oopie môntjie. Is daar pakswinkie? Of trek ons al by punt nommer 4 die vriendskies of die body hack? David is mekaar so lank styf vashou. Trek ons al by punt nommer 4. Punt nommer 5 op ons glyskaal. 'n ligte 'n ligte vat aan mekaar, bietjie betas. Net so aan die bout, aan die rig. Net so 'n ligte betas. Of trek ons al by punt nommer 6? ordelik bevoel met die klere aan. Ons vat al oral aan mekaar se lywe. Maar net bo op die klere. Punt nommer 7. Ons betas mekaar al sonder klere. Ons is heel koud. Daar is nog geen penetrasie of niks sulke goed nie. Ons vat nog net aan mekaar. Punt nommer 8. Betusting tot ons klimaks bereik. Tot 'n orgasme bereik word. Daar's geen penetrasie nie. Ons vat net aan mekaar vier pleise hulle sê trek ons albei punt nommer 9 en punt nommer 10 is die seksuele omgang dis die volledige daad waar trek ons van geen fisiese kontak af tot by die volle daad waar kan ons wees as kind van die Here ek gaan hulle weer opnom punt nommer 1 geen fisiese kontak nie punt nommer 2 handjies vashou en 'n vinnige drukkie punt nommer 3 piksuentjie Punt nommer 4: vriendskis of 'n body hack. Punt nommer 5: 'n ligte betas of 'n ligte fat net aan mekaar. Punt nommer 6: ordentlik bevoel met klere aan, met ander woorde jy vat oralser aan mekaar deur die klere. Jy het altyd nog klere aan. Punt nommer 7: om mekaar te bevoel onder die klere. Ag om mekaar te bevoel sonder klere heeltemal kaal 9 om mekaar te betast tot die klimaks bereik word en 10 seksuele omgang die volledige daad My name is Marlene de Beer, my company's name is Henya Truck Trailer Space. our services that we supply is trailer parts on all um, trailers. Um, we supply um, all the side tippers and um, all the flat deck trailers, all the accessories on the horses. Uh, we are situated in Bethel, um, 21 Parkland, um, Bethel. As jy probeer om limite daar vir jou verhouding te stel, dan is daar 'n paar algemene riglyne wat jy in gedagte moet hou. 1. Hoe langer jy aan 'n persoon se liggaam raak, hoe meer intiem raak jy met daardie persoon. Nou wat beteken dit? Om aan hom te vashou behels 'n klein deeltjie van intimiteit. Om iemand se gesig aan te raak is ook 'n groter deel van intimiteit want ons gaan al daai volgende vlak toe. Om iemand se bors aan te raak dan vat jy die intimiteit na nog 'n ander vlak. Wanneer die kontak al onder die beeld is, dan het jy die hoogte bereik van die die hoogste bereik van wat daar is van intimiteit. Hoor gehoor? Punt nommer 1 sê, hoe langer jy 'n persoon se liggaam raak, hoe meer intiem raak jy met daardie persoon. Onder hierdie hang nou van persoon tot persoon af. Dit hang nou af van wat in jou gedagtes aangaan. Wat gaan in jou gedagtes aan? Maar hierdie ons vat hom stap vir stap. Hoe langer jy handhou vas. As jy net gang afstap, jy raak net aan iemand. Dis lekker om aan jou meisie te raak, nê? Nee. Maar as jy hand aan hand moet daar om die dam stap sonsondergang, dis mos ook lekker. Hoe langer jy hand aan hand stap, hoe langer bly dit romanties. Hoe langer is intimiteit eintlik? Verstaan jy wat ek probeer sê? Punt nommer 2. In dieselfde lyn, hoe langer die kontak, hoe meer intiem raak jy. Ons het nou gesê as ons in die gang verby stap en ons raak net aan mekaar, dis lekker. Maar dis nie so intiem soos wanneer jy die laandae hou vas en stap nie. 'n Nagsuontjie is dieselfde as wanneer jy mekaar se mangels lek nie. Dis nie dieselfde meer nie. O, ek is verby daai stap, ek is verby die stap van 'n piksuontjie, ek is nou al by 'n vriendskis. En as ek verby hierdie stap is, dan kan ek nie teruggaan na stap 3 toe nie. Ek is nou by stap 4. Stap 3 gaan nooit meer genoeg wees nie. Ek dink jy kry nou die prentjie. Ek ek ek, ek dink jy weet nou wat ek probeer bedoel. Soos intimiteit verhoog, net so word jy seksueel ook aangewakker. Hoe meer jy regkry met mekaar, hoe meer word die seksuele ook aangemoedig. En hoe versigtiger moet ons wees? Ons moet ons gedagtes hier begin beskerm. Ons moet op 'n punt kom dat ons sê, "Wou, stop, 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 stop." Nie Ferderie, my gedagtes is besig om weg te hardloop. Ek moet dit bely. Ons moet nou 'n bietjie uh, afstand kry. Want die vyand gaan kom om te steel en te slag en te verwoes, dit sê planne, dit sê werk, dit sê dit sê lewe. Maar Jesus sê, hy het gekom om vir ons lewe te gee en lewe in oorvloed en wanneer wil hy dit gee? As ons getroud is, dan mag ons hierdie seks geniet soos ons wil en wanneer ons wil. Maar ons moet rein bly voor die huwelik. Ons moenie begaasies saamvat in die huwelike nie. Ons moenie mekaar se ondergang beteken nie. Ons moenie huwelike opbreuke of of verhoudingsopbreuke of swangerskappe of STD's kry of geestelike verbande of bangels aan ons voete kry nie. Dit maak jou ook meer vatbaar vir groter temptasie. Ons het nou daaroor gepraat. Hierdie bring ons by ons derde beginsel. Hoe verder jy gaan Hoe moeilike is dit om terug te kom? Hoe verder jy gaan, hoe moeiliker is dit om terug te kom na die vorige stap toe. As jy by stap 1 was waar geen fisiese kontak was nie, jy's by stap 2 wat jy hande hou vas, dan gaan jy nie weer by jou meisie gaan kuier en nooit weer handhou vas nie, want jy klaar hand gehou vas. Jy sien uit om 'n handhou vas. Dan die fisiese kontak gaan nie nou wegraak nie. So jy dis moeilik om terug te gaan na die vorige stap toe. Verstaan jy wat ek bedoel sê? Enige iemand wat vir jou vertel dat seksuele kontak 'n opgewondenheid nie goed voel nie, het dit nog nooit probeer nie of is 'n leienaar. Want dit voel goed. Dit voel goed. Dis gemaak om goed te voel. Maar dis gemaak om in die huwelik goed te voel. Onthou God het dit so gemaak, soos ons vroeër gesê het, die probleme ontstaan waar daar 'n progressiewe kontak plaasvind. Waar dit nie moet nie, buite die huwelik. Ons het van die begin af gesê, God het seks, arousal, al hierdie goed het hy gemaak. Hy het dit gemaak dat ons dit moet geniet. Hy het dit goed gemaak, maar hy het dit gemaak dat dit in die huwelik moet wees. Wanneer ons na ons skaal kyk en stap van stap 1 af na stap 2 beweeg, Dan sal stap 1 nooit meer genoeg wees nie. Ons het nou daarvan gepraat van geen fisiese kontak af en stap ons na stap 2 toe wat ons hande hou vas. Ek gaan nooit weer by my meisie loop kuier en na stap 1 toe beweeg wat ons geen fisiese kontak het nie, want ek het 'n klere handhou vas en ek gaan weer 'n handhou vas, want ek sien uit om haar handhou vas. Ek gaan kuier by haar en hou vas, want ek is by stap 2. En so gebeur dit. Van nature hoor ons daarvan om oor ons grense te toets. Ons enige iemand weet, ons almal was kinders, ons almal is ouers. Meeste van ons is ouers. Ons weet dat ek gaan teen die lyn afloop en gaan ek my voet oorsit en as ek niks oorkom nie, sit ek my voet terug. Dan stap ek weer en as ek niks oorkom nie, gee ek 2 tree uit. As ek niks, dan kom ek terug. Ons wil die grens toets. Ons wil die riglyne toets, maar wie wat ek moet vir jou sê en ek moet waarskei, dat seksuele sondes is groot sondes. Dis sondes wat binne in die liggaam gebeur. God sê Sulke sonde sal nie ongestraf bly nie. Ek praat nou nie van as ou bille en bekeer nie. Maar omdat ek en jy nie weet wanneer ons doodgaan nie, moet ons ons weerhou van dit. Was jy nog nooit lus gewees om daai bordjie wat sê pas op nat verf, wet paint, en I'm meer te vat om te voel of hy regtig nog nat is, hè? Dit is mos wat ons doen. Dis in ons natuur. Ons is nou skierig. Ons wil weet Het jy nie nog op die nippertjie gehardloop en na geskate hier so by die klas in. Net 5 sekondes voor die klok lê nie. Net hy limits te toets. Net net om te kyk of ek hy klok kan beat. Of ek, of hulle kla gedink ek is laat en nou glip ek net in. Het jy nog iets so lekker goed gedoen? Het jy nog nooit probeer om jou aanklok, jou curfew, as jou ouers vir jou gesê jy moet 10:00 in die huis wees. Het jy nog nooit geprobeer stry en gesê jy moet 12:00 wees nie. Het jy nog nooit probeer uitstel nie. Het jy nog nooit daai reglyne probeer toets nie. Het jy nog nooit probeer kyk of jy oor hy grenslynne kan kom nie. H? Dieselfde beginsel is ook vir seksuele aanraking. Anra Ho nadros kom aan die afgrond. Hoe verder wil ons gaan? Dit is die wet van die natuur. Ek weet nie ek weet nie van een kind wat vir sy ma of sy pa gesê het, hoor hier, ek dink my koffie van 10 uur is te laat nie. Ek is hopeloos te lank op die straat. Bel Maanpaad asseblief so 8 uur maakie. Nee man, ek weet nie van dit nie. He. Ek het nog nooit gehoor van 'n volwassene wat vir 'n verkeersbeampte gevra het, hoorie, gee net vir my 'n spoedkaartjie dat ek myself sal weerhou om vinnig te ry nie. Wanneer jy begin, dan is dit moeilik om te stop. Als slaan jy breek aan, as jy met 'n kar en jy ry 80 km/h, jy ry en jy trap hy breek vas, dan gaan hy omtrent nog 70-80 meter gly voor hy loop stil staan. Jou momentum gaan jou vorentoe vat. Sodat as jy eers begin het, is dit moeilik om te stop. Op hierdie punt sal jy dalk nog sê. So wat is die probleem met 'n paar glymerke? Hoekom sou God ons dan die toerusting en die begeertes gegee het as hy nie van ons verwag het om dit te gebruik nie? Dis 'n goeie vraag. Dit is ons volgende onderwerp. Hoekom sal God vir ons die begeertes en die toerusting gegee het as hy nie wil gehad het ons moet dit gebruik nie? Dis 'n baie goeie vraag maar ons gaan na ons volgende episode gaan ons daarna kyk. Ek het nou eers vir jou weer jou volgende twee vrae iets om oor na te dink. En ek wil hê ek wil hê jy moet hierdie goetjies moet jy vir jouself uitwerk na elke episode. En ek wil hê jy moet eerlik met jouself wees. Ek of jou ma of jou pa of die volgende en niemand gaan daarvan weet nie. Ewen jy wat in 'n huwelik staan, jy wat in verkeerde gedagtes staan, jy kan ook hierdie goedjies uitwerk. Ek wil hê jy moet ook hierdie hierdie vragies, hierdie goedjies om oor na te dink, wil ek hê moet almekaar vir jouself sit en uitwerk. Hoe laer jy aan die persoon se liggaam raak, hoe meer, meer intiem raak jy met daardie persoon. Is dit so of sou dit so ni? ullar jy aan 'n persoon se liggaam raak om meer intiem raak jy met daardie persoon? In jou lewe, is dit so of is dit nie so nie? Tweede vraag. In dieselfde lyn, hoe langer jy die kontak het, hoe meer intiem raak jy. Die derde punt. Hoe verder jy gaan hoe moeiliker is dit om terug te kom. Is dit so? Dis die drie punte wat ons mos nou behandel het. Maar is dit in jou lewe so? Ek wil eers met groep vanaf weer deurry die drie punte gaan vir ons aangaang. Hoe laer jy aan die persoon se liggaam raak om meer intiem raak jy met daardie persoon? Is dit so? Ja, dit is so. Aan dieselfde lyn, hoe langer jy kontak Het moet daai persoon om meer intiem raak hê. Is dit so? Ja, dit is so. Hoe verder jy gaan, hoe moeiliker is dit om terug te gaan. Is dit so? Ja, dit is so. Nou kom ons kyk so. hoe so. Hoe sou jy jou verhouding met jou meisie of jou boyfriend beskryf? Is jou verhouding met jou meisie of met jou boyfriend is dit aanvaarbaar vir God? Is dit moreel aanvaarbaar in jou huishouding? Is dit wat ek mag doen? Is God tevrede daarmee? Smile God oor my verhouding. Nou, die volgende vraag is: As jy skaal van 1 tot 10 vat, hoe moet 'n Christen se verhouding met sy meisie of met haar boyfriend lyk? Like? Nou, ek gaan gou weer die punte lees van 1 af tot 10 en dan sê jy vir jouself, "Waar dink jy moet 'n Christen se verhouding bees van punt 1 tot punt 10. En waar is dit vir jou gemaklikes? Waar moet jou punt wees sodat daar nie moeilikheid kom nie? Punt nommer 1. Geen fisiese kontak nie. Is jy die ou wat geen fisiese kontak in jou verhouding moet hê nie? Anders gaan dit te ver. Punt nommer 1. Punt nommer 2. Hou hande vas of gee vinnige drukkie. Punt nommer 3, 'n pikkswinkie op die mond of op die wang of waar ook al, op die voorkop. Nie waar ookal nie, op die mond, op die wange of op die voorkop, pikkswinkie. Punt nommer 4, Frans kies of 'n body hak, 'n Franse soen, baie lek besigheid en 'n lang stewe drukkie. Punt nommer 5, ligte vat of betas, so met ander woorde net aan die boutik ligte vat. By nommer 6, waar jy oralster mekaar vat met die klere aan. Kan jy daar gaan? By nommer 7, waar jy jou hand onder die klere insit in 'n betas en vat. Mag jy daar gaan? By nommer 8, betusting sonder klere, al twee skaal en jy vat net aan mekaar punt nommer 9 is waar altyd kal is en wat julle mekaar betas tot daar 'n klimaks bereik word mag jy so ver gaan. En punt nommer 10 om die volledige daad te doen, die hele seksuele omgang te hê, intiem te verken, die hele seksuele daad te beoefen, mag jy daar gaan. So dit is die vraag wat ek vir jou het. My nommer is onder in die skerm. As jy enige vrae het Mappa, as jy enige vraag oor hierdie topik het, my nommer is onder die skerm, kontak my. Ek wil graag saam met julle gesels oor hierdie ding. Ehm um, seendogter, jy wat in 'n in 'n posisie sit, al het jy 'n foutjie gemaak, kontak my asseblief. Ek wil graag met jou gesels. Ek wil graag saam met jou bid. Ek wil graag vir jou die regte boodskap gee. En as jy net vrae het, jy's enige tyd welkom om te bel. Ehm um, as jy 'n dogter is en sy's jonger dan as jy moet my praat sê vir my oom dis waaroor dit gaan en dan gee ek vir my vrou se nommer en jy praat dan daar verder nou maar toe ek hoop julle geniet hierdie programmetjie volgende week is ons by deel 4 Jesus is die antwoord my name is Johan de Beer en our company's name is Hydraulic Coop as Hydraulic Coop we manufacture hydraulic hoses and sell hydraulic fittings and adapters We manufacture high temp hose, Teflon hose, one wire, two wire, four wire, R15 hose. We also stock a full range of oils engine oils, hydraulic oils. We do do standby after business hours and we do have a mobile unit on standby. <laughs> arte sa verstaan klanke van wapens brave soldate wat vir jou staan ons het geroei ons het gestruie vir ons lande so bly sui Afrika kier